Goeiedag liewe vriende. Ons het by ons gemeente tydens Lijdenstyt 'n bietjie gesels rondom die hele kwessie van wat beteken dit vir ons as Christene om 'n heilige lewe te leef in ons daaglikse lewens. En toe met Palm Sondag eintlik maar 'n opsommende teks gehad Filippense 2:5 wat vir ons as Christene 'n aanleiding gee van hoe ons 'n heilige lewe leef. En dit is dan wat sê: Laat dan die gesindheid wat daar in Christus Jesus was ook in julle wees. En dit is 'n gesindheid wat getuig van 'n veranderde hart waar die Heilige Gees ons bewerkstellig en na buitentoe die optrede wat daardie Jesus gesindheid dan nou aandryf. En die vraag wat ons dan nou veral na so 'n lekker reeks vir mekaar vra is, hoe bou ons dan nou daarop wat ons gehoor het in die volgende paar weke? En die antwoord dink ek is deur dieper te kyk na Jesus wie se gesindheid en optrede ons as sy disipels probeer modelleer. So, ons begin vandag 'n nuwe reeks met die titel Jesus te goed om vals te wees. Ons sussie dalk in aflei in hierdie titel hierdie reeks twee inslag. Die eerste een is om vir ons as volgelinge van Christus tot 'n dieper en 'n ryker verstand te bring van wie Jesus was. Tweedens om ons vertroue in Jesus se getuienis oor homself tot so 'n mate te versterk dat ons met groter vrymoedigheid en beter inhoud oor hom kan getuig. Nou hoekom ons hierdie tweede inslag so verskriklik belangrik? Omdat ons in 'n geweldige skeptiese wêreld leef. Mense is skepties oor die Bybel. Hoe het ons dit gekry? Wanneer is dit geskryf? Die motivering agter die skryf van die Bybel, die betroubaarheid van die skrywers van die Bybel. Mense is ook skepties oor die God van die Bybel. Bestaan hy regtig? Kan ons werklik kennis van hom hê? Is hy nie maar net die produk van menslike ervarings deur die eeue nie? Maar bovenaal is hulle skepties oor die swartepunt van die hele Bybel. Jesus. Het hy regtig bestaan? Is hy regtig gekruisig? Het hy regtig uit die dood uit opgestaan? Kan ons vertrou wat daar geskryf is? oor wat Jesus geleer het oor God, die mens en wat ons in hierdie lewe te doen staan en so voort. En dan sou die gemiddelde lidmaat miskien kon sê, maar dominee, dis mos waarvoor dominees en sendelinge en evangeliste daar is. Hulle het die tyd, hulle het die kennis en hulle het die woorde om hierdie mense met hulle kritiese ingesteldheid te antwoord. Ek is maar net 'n gewone Christen. En hierop wil ek graag twee goed sê. Nommer 1 Is jou kind of iemand naby aan jou of 'n kennis of 'n vreemdeling al ooit vir jou 'n vraag oor God, die Bybel of die lewe gevra wat jy gewens het jy beter kon geantwoord het as wat jy het? Of sit jy dalk met 'n klomp vrae wat jy al vir 'n ander Christen of selfs die dominee of 'n pastoor gevra het of op die internet gaan soek het maar 'n totaal onbevredigende antwoord of selfs 'n non-antwoord gekry het? Ek weet nie jy moet maar net glo soos 'n kind. Moenie te diep gaan grawe nie. Jou twyfel maak vir God kwaad of hartseer. Ek het die afgelope week Alisa Childers en Tim Barnett se nuwe boek The Deconstruction of Christianity kla geluister op Audible. En hierdie twee gesoute apologeëte, nou wat is apologeë, dit is mense wat op 'n publieke platform antwoord gee vir die groot geloofsvrae en ook dan ook die geloof verdedig teenoor die kritici uit kom ons sê uh, ongeloofige kringe of uit um, skeptiese wetenskaplike kringe en hulle sê van uit hulle persoonlike ervaring uit dat een van die grootste redes dat meeste Christene Christenskap verlaat of dat mense van buite af nie wil Christene word nie of van buite af staan in kritiek is teenoor Christenskap. Een van die grootste redes is omdat hulle vrae het waarop hulle onbevredigende of non-antwoorde gekry het, selfs van welmenende Christene af. Kom ons toets dit miskien gou met vier van die mees algemene of basiese vrae wat mense wantrouig maak oor Christendom. Of selfs oorsaak dat mense hul geloof dekonstruer en op hul glo. Hoe sou jy iemand antwoord wat jou die volgende vraag vra of die volgende stellings maak? As God 'n goeie God is, hoekom is daar soveel boosheid en swarkery in die wêreld? Hoe antwoord jy so 'n vraag? Die Bybel is al soveel keer oorgeskryf. Hoe kan ons weet dat wat daar staan betroubaar oorgeskryf is? Daar skien bewyse dat Jesus uit die dood uit opgestaan het nie. Moet ek dit maar net op geloof vat of wat? Die Bybel keer slawery en onderdrukking van vroue goed. Hoe kan ons dan die Bybel enigsins gebruik as ons standaard vir moraliteit? Vier basiese vrae wat ek omtrent op elke liewe vraag en antwoord gesprek met 'n apologeet of met ander Christene al gehoor het wat mense vra. En baie keer is daar nie antwoorde nie. Baieker sulke mense in appel en na babbels om hierdie antwoorde wat baie af hierdie vrae wat baie baie wonderlike ehm um, partyker selfs eenvoudige antwoorde het. Ehm um, hulle kan dit nie antwoord nie. Nou dit is eerste punt wat ek wil maak. Jy self of iemand na aan jou gaan iewers 'n maak of breek vraag oor God, die Bybel of die Bybelse leefstyl hê, ongeag hoe voorbereid of onvoorbereid hulle is om daardie vraag te antwoord. Sou jy nie eerder toe gerus wil wees om die persoon ten minste in die regte rigting te stuur nie? Die tweede punt wat ek wil maak is Archie Spruel, die groot Archie Spruel, wonderlike Bybelse leermeester en teoloog het 'n boek geskryf met die volgende volgende belangrike beginsel as titel: Everyone is a theologian. Nou wat beteken dit? Archie was oortuig dat alle mense, of hulle dit besef of nie, oortuigings en aannames oor God, ons menslike bestaan, moraliteit en ander kernaspekte van die lewe het. Met ander woorde, hulle het opinies wat ons as teologies van aard sou kon beskou. Selfs ateïste of mense wat meen dat hulle nie enige spesifieke godsleer glo nie, het nog steeds 'n wêreldbeeld en 'n stel belangrike oortuigings oor die werklikheid waarin ons leef en hoe ons veronderstel is om binne-in hierdie werklikheid van ons te leef. Met ander woorde, waarhede oor ons bestaan wat buite onsself lê. En daarom, volgens Arsie, beoefen almal tot 'n mate teologie, deur die manier hoe ons hierdie diepgaande vrae oor onsself antwoord en uitleef. As jy my nog steeds nie glo nie, dink gou. Elke keer wat jy die twee woordjies langs mekaar sit, Jesus Christus, maak jy 'n teologiese uitspraak. Want Christus was nie Jesus se van gewees nie. Dis sy titel. 'n Titel met 'n geweldige hoeveelheid implikasies. Dat hy God se gesalfde is wat na die wêreld gestuur is om die goeie nuus van die verlossing aan ons te kom verkondig. En sodra jy dit gesê het, moet jy ook verduidelik hoekom was dit nodig dat hy net na die wêreld toe moes gekom het? En dan moet jy ook sê maar wat presies is die goeie nuus wat hy kom verkondig het? En wat en hoekom is sonde wat hom genoodsaak het om die goeie nuus te kom verkondig? En uiteindelik van hierdie twee woordjies af Jesus Christus, as jy konsekwent is, sit jy met 'n hele teologie. Sit jy met 'n hele wêreldbeeld. So die uitdrukking almal as 'n teoloog Beword ons dus aan te moedig om krities te dink oor die oortuigings wat ons het om deurdagte ondersoek in te stel oor die antwoorde wat ons op teologiese en lewensvrae voorhou sodat ons uiteindelik 'n konsekwente wêreldbeskouing kan aanneem wat getrou is aan die skrif en kritiese en twyfelende mense in ons lewens antwoord vanuit daardie skrifgetroue wêreldbeeld. Ek het onlangs 'n baie goeie beskrywing gehoor van die groot probleem waarmee ons sit in die Christendom die persoon het gesê te veel van ons is legacy Christene. Christene wat ons Christendom by ons ouers geërf het en nog nooit moeite gemaak het om krities om te gaan met wat ons by ons ouers ons kategete, ons dominees oor God en die Bybel en die Bybelse leefstyl gehoor het nie. Frank Turk, nog 'n groot apologeet soos Alisa Childers, sê gereeld oor hierdie tipe Christendom, people are easily talked out of their faith because they've never been talked into it. Legacy Christene is kroonwoud vir die duiwel want skop net een blokkie hard genoeg en die hele ondeurdagte en onondersoekte geloof tuimel in een die groot Griekse filosoof Sokrates het die bekende uitlating gemaak the unexamined life is not worth living en vir ons kan die beginsel wees the unexamined faith is not worth believing Die gevoel van ons geloof het nog nooit verder geprogresseer as my B Y B E L het my van God vertel, jy kan dit glo want die woord sê so in my B Y B E L nie. Ons het die idee wat ons glo. Ons ken die stories en ons ken die gelykenisse en so voort en so voort. Maar ons het geen idee hoekom ons dit glo nie en nog minder hoe om die wat van ons geloof en die hoekom van ons geloof oortuigend oor te dra aan ander nie. Een van die grootste komplimente Wat 'n groep mense in die Nuwe Testament toegestaan word is in Handelinge 17 vers 10 tot 11. Die broers het Paulus en Silas toe dit nag word dadelik na Berea gestuur. Met hulle aankoms het hulle na die Joodse sinagoge gegaan. Die mense daar was meer welwillend as die in Tessalonika. Hulle het die boodskap baie geedrig gevredig ontvang en die skrifte daagliks bestudeer om vas te stel of dit so is. Hulle het selfs nie die apostels somer so op hulle woord geneem en blindelings geglo het. Hulle het die beginsel the an examination faith is not worth believing absoluut verwesenlik. Hulle het ernstig en diepgaande met God se woord omgegaan met die gevolg dat hulle 'n soliede greep gehad het nie net op die wat van hulle geloof nie, maar ook op die hoekom. Nou buite in hierdie twee redes. Eerste rede dat jy of iemand na in jou iewers se maak of breek vraag gaan hê en twee dat ongeag of jy sou dink of nie almal 'n teoloog is het ons almal ook by monde van Petrus deur die Heilige Gees die opdrag ontvang in 1 Petrus 3 vers 15. Inteendeel eerbiedig Christus as Here in jou harte. Altyd gereed om julle te verantwoord. Nou hierdie woordjie verantwoord is die Griekse woordjie apologia. En in hooftaal kan dit in Engels verduidelik word as to make a defence. Waar ons dan nou ook dan nou met van apologia af die woordjie apologetiek kry om 'n verdediging van ons geloof te gee. So wees altyd gereed om julle te verantwoord teenoor elkeen wat van julle rekenskap eis oor die hoop wat in julle leef. Wat is die hoop wat in ons leef? Hoekom is dit die hoop wat in ons leef? En hoe dra ek hierdie wat en hoekom oortuigend oor aan iemand anders? Nou, ek het die waarneming en die dringendheid van hierdie opdrag besef toe ek 2 jaar terug op die lughawe in New York sit om op pad terug huis toe van 'n 5 dae apologetiese konferensie af. 'n Amerikaner kom sit so langs my en ons begin naderhand geselsies maak en hy hoor natuurlik ek is 'n dominee en hy sê vir my I never understood the whole God and Jesus thing. En ek dink toe, hier is my kans. Ek het 9 jaar teologiese studies onder die belt en ek kom so pas van 'n 50 kursus af oor hoe om die geloof te verdedig. Baccalauréum. En vir die volgende 5 tot 10 minute stommel ek so tussen al die groot woorde wat ek ken en al die mooi redenasies wat ek al so half kan onthou en al die diep teologie wat ek opgeswatte het rond dat die in die tyd wat die ou toe vir my sê hy moet uh, na sy hek toe gaan om te gaan om te gaan boord op die vliegtyg ek bekommerd was dat ek om dalk nog verder van God afgedryf het en daardie gesprek pla my tot vandag toe as ek maar net beter toegerus was om in 10 minute oortuigend en eenvoudig vir daai Amerikaan te kon vertel van die wat en die hoekom van die geloof wat in my lewe en saaklike antwoorde kon gee wat hom net daarop kon dui dat die groot vrae wat hy het wel baie oortuigende antwoorde het sou ek nie vandag met hierdie geweldige skuldgevoel gesit het nie. Noemste van julle weet dit nie maar toe ek in 2018 by Suiderhof begin het was ek in 'n jarelange geestelike woestynseisoen. Ek het in 2015 my MTH in teologie voltooi oor die verband tussen wetenskap en geloof en veral rondom die rol wat ons brein speel in ons geloofservarings. In die inhoud wat ek moet lees vir die teses op aandrang van my studieleier het 'n klomp van die goed wat ek van kleintyd af oor God en die Bybel en die Bybelse leefstyl geglo het, geweldig uitgedaag. En dit alles na natuurlik 6 jaar se geweldige liberale teologiese opleiding by Stellenbosch waar ons geleer is om skepties, nie krities nie skepties en met suspisie na die Bybel en ons oorgeerfde geloof te kom. Ek was in 'n proses, ek het later agtergekom van geloofsdekonstruksie om die boublokkies van my geloof een vir een uit te haal en te heroorweeg. Glo ek reg oor die skepping, oor Adam en Eva, oor die sondeval, glo ek reg oor die wonderwerke en die bonatuurlikhede waarvan die Bybel ons vertel. Hoeveel van die Bybel kan ek vertrou as feit en hoeveel daarvan is maar net antieke volksverhale. Wat nie 'n slegte ding is as jy dit in die regte rigting doen nie, maar ek was besig om dit in die verkeerde rigting te doen, verder van God af en verder van die waarheid van die woord af. En as gevolg hiervan het ek ook nog vir 'n tyd lank absoluut angsbevange geraak oor die lewe na die dood. Mens sou kon sê ek was in 'n totale eksistensiële krisis gewees. Is daar werklik 'n ewige lewe by God? Nuwe hemel, nuwe aarde, nuwe liggaam of is dit maar net so waar se gespookagtige bestaan 'n ewigheid van niks en betekenisloosheid. En gevolglik het ek vir die eerste 2 jaar wat ek by Saidroff was, geweldig gesukkel om opgewonde te wees oor die skrif en die teologie, oor die Here. En ek het daarin opgewondenheid gevind in boeke oor leierskap en oor organisatoriese leierskap en ek het totaal ophou lees aan teologie en selfsoortuig geraak dat dit is wat ek eintlik wil doen. Ek was so 'n bietjie preek en verder wil ek by besighede betrokke raak oor leierskap en organisasie goed. Ek dink enigiets om hierdie angswekkende twyfel in my uit te doof en net op die agtergrond te skuif. Twee goed het gebeur wat my stelselmatig uit hierdie geestelike gat gekry het en op 'n trei ek gesit het waar ek vandag hier voor julle kan sit met geen ander belangstelling of begeerte as om julle net so opgewonde te kry oor God, sy woord en die ewige toekoms wat vir ons by hom wag nie. Eenval ons kerkraadslede het vir my geskakel aangestuur na 'n preek van Timothy Keller wat my op 'n maande lange hasejag deur videos en boeke gesit het oor wat presies die Bybel sê oor die ewigheid wat op ons wag. Dit was die eerste ding wat gebeur het. Die tweede ding wat gebeur het is my sussie het vir my rondom daardie selfde tyd toevallig 'n skakel na Alisa Childers se apologetiese podcast gestuur wat se eerste 80 episode is ek omtrent binne 4 maande verslind het twee ondernemings wat die wat en die hoekom van my geloof algaande versterk en verstewig het. En terugwerkend kan ek die Here se hand so duidelik hier insien en kan ek vandag met alle eerlikheid voor julle sitte getuig dat daar nie een korreltjie twyfel of kommer in mye my oor is oor die werklikheid van God, die betroubaarheid van sy woord, alles rondom Jesus en die ewige toekoms wat op ons wag. En hier is die beginsel wat ek dink ehm um, ek gekry het wanneer ek dink aan die gesprek wat ek met die Amerikaner gehad het en ook my eie stryd van om 2015 tot 2019. Dat apologetiek nie noodwendig net as 'n vakgebied nie, maar as 'n as 'n as 'n ingesteldheid. Ehm um, om sekerheid te kry oor die groot geloof vrae oor God, die Bybel en die Bybelse leefstyl. So apologetiek of apologetiese ingesteldheid berei die grond voor vir enerzijds evangelisasie. En aan ander sy fasiliteer dit geloofsekerheid. So dit is wat ons wil doen met hierdie nuwe reeks en met komende reekse. Ons versturk in die wat glo ek van my geloof, in die hoekom glo ek dit en veral die hoe dra ek dit oortuigend oor aan ander. Nou net 'n kort blik op die fokus van hierdie reeks. Jesus te goed om vals te wees. Die boek wat ons as riglyn ge, uh, gaan gebruik Uh, is van Tom Gilsen en sy boek het ook dieselfde titel in Engels Too Good to Be False. Ons is so gewoond aan die evangelieverhale ons gaan selfde selde terug na daardie verhale met die hoop of die verwagting dat ons iets nuuts daarin gaan vind. Uh, ons gaan dalk so intoe met die hoop dat ons 'n nuwe toepassing vir 'n nuwe seisoen kan vind waarin ek waarin ek myself tans bevind, maar nie nuwe inligting nie. Maar wat as ons die evangelieverhale vanuit 'n nuwe perspektief bekyk? Nie noodwendig die perspektief van wat Jesus gedoen het nie en wat Jesus gesê het nie maar eerder wat Jesus nie gedoen het nie en wat Jesus nie gesê het nie Die geskiedenis is vol groot gevierde, gevreesde en magtige leiers en godsdienstige figure. En nie net werklike historiese mense nie, maar ook mense wat wat aan ons voorgehou word in legendes en volksverhale en in, in die letterkunde. Die Jesus wat ons in die evangelies neerken sal ons in hierdie reek sien is absoluut uniek. Die oorsagter van hierdie helde in figurede deur die geskiedenis. Maar hy's net uniek nie. Hy's goed. Hy's goed bo die goedheid van enige karakter wat enige mens nog ooit uitgedink het. En ons sien dit nie net in die dinge wat Jesus wel gedoen en gesê het nie, maar veral ook in die dinge wat Jesus nie gedoen of gesê het nie. Tom Gilsen uh, verduidelik it's the process of looking at what great leaders and teachers typically say and do and discovering how different Jesus was. And considering the difference that makes his methods and teachings were indeed very different more than what he did though there is the, aston the astonishing distinctiveness of who he was it's not just his teachings and miracles that set him apart but especially his character as an individual a man like no other man jy skeptiese teologie soos wat ek ook geleer was op universiteit wil mense daarvan oortuig dat Jesus in die Jesus verhaal wat spesiaal is te midde van die vele stories oor die groot leiersfigure en helde wat ons daar by te kry nie. Maar gou net 'n bietjie dieper en jy kom agter hoe van die merk af hulle is oor Jesus se lewe en karakter. Byvoorbeeld, vier van die gepunte. Jesus het nooit sy buitengewone krag vir eie gewin gebruik nie. Hy het dit slegs ter wille van ander gebruik en dit is totaal ongewoon in heldeverhale. Jesus het selde die skrif aangehaal as 'n bron van outoriteit vir wat uit die mense geleer het. Julle moet so en so want die skrif sê so. Meer kere as nie het hy met sy eie outoriteit sy leer regverdig. Julle het so en so gehoor, maar ek sê vir julle. Hy het nooit na God verwys as ons Vader nie in gewone gesprek nie. Behalwe toe hy sy disippels geleer het, dis hoe jy moet bid, bid ons Vader. Hy het altyd gepraat van my Vader en julle Vader. Hy het homself onderskei. Laaste ons het hy nooit gesê dat hy geloof in die Vader het nie soos wat ons geloof in God het nie en nêrens in die evangelies kry ons die idee dat dit die geval is nie. Daar was 'n hele gedeelte van my teologiese opleiding een jaar waar ons moes nagaan oor die geloof van Jesus, nie net geloof in Jesus nie. So asof Jesus maar net een van ons is en 'n goeie voorbeeld was vir hoe ons moet glo nie. Nou ons sal later kom by hoekom ehm um, die feit dat Jesus nie geloof in God gehad het nie so merkwaardig is. Maar wat ons in hierdie reeks behoort te ervaar is dat ons Jesus in 'n totaal nuwe lig kan sien. Nie dat ons in hierdie reeks verskriklik belangrik 'n nuwe waarhede oor Jesus gaan bekom nie. Wees altyd baie gevaarlik vir enigiemand wat jou nuwe of verlore waarheid oor Jesus wil voorhou. Dis gewoonlik vals of is gewoonlik bedrieglik. Hierdie ontdekking is eerder van die hoeveel meer wat die tyd. Hoeveel groter, hoeveel meer liefdevol Hoeveel duideliker was Jesus God as wat ons ooit besef het. Dat Jesus net te goed was om vals te wees. Ek sien uit om met die reeks saam met julle deur te trap.